Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag vriende, ek is Gerard en dis my voorreg om vir jou baie welkom te sê by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap. Vandag is Pinkstersondag en ons skop vandag 'n nuwe preekreeks af oor die Heilige Gees. En dis ons as leierskap se vertroue dat elke een van ons tot 'n groter waardering, bewustheid, afhanklikheid sal kom van hierdie wonderlike geskenk wat God vir ons gee, dat hy in ons kom woon deur sy Gees. Voordat ons aangaan met vandag se boodskap, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, op Pinkstersondag kom sê ons vir U dankie. Dankie vir die dag wat U gekom het en kom woning maak het in die mens deur U Gees. Dankie vir dit wat U gedoen het om dit moontlik te maak. Terwyl ons vandag saam kuier en gesels uit die Bybel uit en hoor wat U gedoen het en wat U beloof het en wat aan die gebeur is in ons. Here, kom en bevestig U woord. Help dat ons meer sal ontdek van hierdie wonderlike geskenk dat U in ons kom woon deur U Gees. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons gaan gesels oor die Heilige Gees en wanneer ons oor die Heilige Gees praat, kom ek agter dat daar baie mense is met baie verskillende leringe en ervarings en dit het by baie mense 'n onsekerheid gebring. So ons wil hierdie reeks afskop met hierdie stelling, waar die Nuwe Testament dit baie duidelik maak. Romeine 8 vers 9. As iemand nie die Gees van Christus het nie, behoort hy nie aan hom nie. Daar is nie so iets soos 'n Christen sonder die Heilige Gees nie. Van die begin van ons geloof af was dit die vertrekpunt. Hierso is die basiese as dit kom by die Heilige Gees. As jy in Jesus glo, dan het die Gees in jou kom woon. Vriende, dis 'n teenstrydigheid. Ons het in die Afrikaanse taal die woord oxymoron. Twee terme wat mekaar weerspreek. Twee terme soos byvoorbeeld jou enigste keuse. Dis 'n oxymoron. Want per definisie sê keuse, daar's meer as een opsie. Enigste keuse. Partykeer kom mense met kopieë by my aan as hulle nou wil trou, dan sê hulle dis 'n oorspronklike kopie. Dis 'n teenstrydigheid. Dis of 'n kopie of is die oorspronklike dokument. En daar's nogal baie sulke snaakse sê goed wat ons gewoond geraak het aan. In Engels praat mense van act naturally. Nee, jy tree of natuurlik op of jy act. He's clearly confused. Nee, hy is of confused of hy is clear oor wat gaan aan. Dis oxymoron, teenstrydighede. Dis 'n teenstrydigheid om te dink dat daar iets is soos 'n Christen sonder die Heilige Gees. Wat ons wel het, is in die kerk van Jesus baie verskillende ervarings, baie verskillende oortuigings as dit kom by die Heilige Gees. Iemand vertel laasweek en ek luister hoe hy vertel hoe hy na 'n boodskap geluister het oor twee van die gemeentelede in Filippi. Daar waar Paulus die eerste keer in Europa die evangelie aangekondig het, en daar was Lydia. Sy was 'n vrou, 'n vername besigheidsvrou, en Paulus het daar by die rivier met mense gesels oor Jesus en die Here het haar hart oopgemaak. In dieselfde dorp is Paulus in die tronk gegooi oor hierdie boodskap wat hy verkondig het oor Jesus die koning. En daar gebeur toe dinge, daar's 'n aardbewing en die tronkbewaarder kom deur alles wat daar gebeur in die tronk, kom die tronkbewaarder tot geloof in Jesus. En die boodskap gaan oor die gesprek tussen die tronkbewaarder en Lydia. Kan jy jou bietjie indink? Tronkbewaarder wat na Lydia toe kom en sê, o, hoe het jy gehoor van Jesus? Nee, Paulus het ons vertel. Ja, en wat het gebeur toe Paulus julle vertel? Was daar ook 'n aardbewing? Wat het gebeur? Vertel my 'n bietjie. En Lydia sê net, nee, ek het geluister en die Here het my hart opgemaak. Wat hy gesê het, het vir my sin gemaak. Ek het dit geglo. Dis hoe ek tot geloof in Jesus gekom het. En dan gesels die tronkbewaarder later met een van die ander gemeentelede en hy sê, ek is so 'n bietjie bekommerd oor Lydia. Ek weet nie of sy die volle ervaring van ons geloof deelagtig geword het nie. Die realiteit is, soos in die tronkbewaarder, soos in Lydia, so in elke mens wat in Jesus glo. Jy kan nie in Jesus glo as die Gees nie in jou kom woon en werk het nie. Paulus sê in 1 Korintiërs 12 vers 3, niemand kan sê dat Jesus die Here is, behalwe deur die Heilige Gees nie. So wanneer ons praat oor die Heilige Gees, as jy in Jesus glo, praat ons oor iemand wat reeds in jou woon. En dit is die taal wat Paulus gebruik in Romeine 8. Dis inwoon. Dis nie kom kuier nie. Romeine 8 sê hy, as die Gees van hom wat Jesus uit die dood uit opgewek het, in julle woon, sal hy wat Christus uit die dood uit opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy Gees wat in julle woon. Die Gees kom kuier nie. Party van ons liedjies laat dit so klink, soos 'n visitation. Nee, die Gees kom kuier nie, hy kom woon in jou. Natuurlik kan daar nuwe ontdekkings wees wat ons maak. En natuurlik kan die Heilige Gees dit in ons lewens werk. Die Gees uit die aard van die saak is tog die een deur wie God geskep het en deur wie hy sy skepping nuut maak. Psalm 104 vers 30 is een van my gunsteling verse oor die Heilige Gees. Dit sê so, U stuur U Gees, hulle word geskep. U maak die gelaat van die aarde nuut. Die Gees is die krag van nuwe skepping. Die een wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is deur die Gees wat hy dit gedoen het. As daai Gees dan nou in ons woon, kan daar natuurlik nuwe ontdekkings wees wat ons maak. God gaan aanhou om ons te verras. Dis die Gees van nuwe skepping. Per definisie is dit nuut, nuwe skepping. Natuurlik kan jy nuwe ontdekkings maak deur die Heilige Gees wat nou in jou woon, maar dis presies die punt. Wanneer jy iets ontdek, ontdek jy iets wat reeds daar is. En dis waaroor ons gesels wanneer ons praat oor die Heilige Gees. Iemand wat reeds in jou woon. En in hierdie reeks gaan ons baie spesifiek fokus op wat die Heilige Gees in jou wil doen. En in die Nuwe Testament word daar veral drie dinge uitgelig. Die Heilige Gees maak Jesus en die Vader persoonlik teenwoordig. Die Heilige Gees transformeer ons tot hierdie nuwe skepingsmense, wie ons nou in Christus is. En die Heilige Gees bemagtig ons, energize ons en lei ons vir die missie van God se koninkryk. So ons gaan spesifiek fokus op wat die Heilige Gees in ons wil doen. Maar hoekom? Want wanneer die Nuwe Testament oor die Heilige Gees praat, praat die Nuwe Testament oor die inwoning van die Heilige Gees en die vervulling. Die een wat nou in jou woon, wil jou ook vul. Hy wil dinge in jou doen. En wanneer ons praat oor die vervulling, as ons lees in Efesiërs 5, dan is dit 'n opdrag. Dis nie iets wat vanself gebeur nie. Dis 'n opdrag wat Paulus gee. Word vervul met die Heilige Gees. So dis iets wat ons dan nou saam met die Heilige Gees doen, sodat ons vervul met sy krag kan lewe. So wanneer ons weet wat die Heilige Gees in ons wil doen, hy wil Jesus en die Vader persoonlik teenwoordig maak. Hy wil ons transformeer in hierdie nuwe skepingsmense in. En hy wil ons energize, bemagtig en lei in die missie van God se koninkryk. Wanneer ons weet wat die Heilige Gees in ons wil doen, kan ons saam met hom werk om ook meer vervuld te lewe. Die storie van vervulling. En ek wil graag 'n beeld gebruik om dit te beskryf. Jesus praat oor die Heilige Gees as iets soos wind in ons lewens. En is interessant, die Grieks en die Hebreëse woordjie vir gees is ook wind of asem. Wanneer Jesus in Johannes 3 sê dat ons 'n nuwe geboorte kry, 'n geboorte van bo af, 'n geboorte deur die Gees, dan beskryf hy ons in hierdie terme. Johannes 3 vers 8, die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom en jy weet ook nie waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. Kan ons dit net weer sê? Hierdie geboorte is iets wat Jesus moontlik gemaak het. Dis iets wat God vir jou skenk. Die Gees wat in jou woon en jou nou oortuig dat Jesus die Here is en jou help om dit te glo en dit te bely, is juis God se geskenk aan jou. Dis genade. Dis geen verdienste nie. God wat in jou woon en werk deur sy Gees, is sy geskenk. Maar nou sê Jesus, ons wat uit die Gees uitgebore is, ons moet daaroor dink soos wind wat waai. En ek wil 'n beeld gebruik, die beeld van wind en 'n seiljag. 'n Seil op 'n seiljag maak nie die wind nie. Dis 'n krag van buite. Maar dis eers wanneer die seil gehys word en reg geposisioneer word, wat daai seil gevul kan word met hierdie krag en wat daar beweging is. So iets is aan die gebeur in 'n gelowige se lewe. Die wind het gekom. Dis wat ons vier op Pinksterdag, né? Die hemel, uit die hemel uit. Onthou jy hoe dit beskryf word? Uit die hemel uit, 'n geweldige rukwind. En mense is gevul met die Heilige Gees, daar tonge van vuur verdeel en op elkeen gaan sit. So nou 'n bietjie praat oor wat se ekko's jy daar hoor uit die Ou Testament uit. Maar hier is die punt. Die wind het gekom. Die Gees woon nou in jou. Maar hoe word ek vervul? Hoe leer ek om my seil te span? Kaptein, span die seile. Hoe leer ek, kaptein, om die seil te span? Ek onderskei wat die Gees in my wil doen, sodat ek saam met hom kan werk, my seil kan span, sodat sy krag my lewe kan vul en my in 'n nuwe koers kan stuur. Die lewe van genade en geskenk, die Heilige Gees woon in my, wil ook 'n lewe wees van vervulling. Dis 'n opdrag. Ek leer om my seile te span. Ek maak nie die wind nie. Ek leer om die wind te lees. Dit vat effort, dit vat oefening. Dis 'n kuns. Maar dit bring my by 'n lewe, 'n storie van vervulling. En ons sien dit dwars deur die Bybel. Hierdie ding. Wanneer ons oor die Gees dink en praat, is dit 'n genade en ons wat saamwerk. In Efesiërs 2 skryf Paulus treffend. Hy praat met mense wat buitekant gestaan het. Mense soos ek en jy, die nie-Jode. En hy sê, julle wat ver was, het nou naby gekom deur die bloed van Jesus Christus. Ek wil jy moet gou dit onthou. En dan gaan hy aan om te sê hoe God die twee, Jood en nie-Jood, aan die kruis van Jesus tot 'n nuwe mens geskep het. Hier's nou 'n nuwe mensdom geskep in Christus, deur sy bloed. Maar net daarna gaan hy verder en hy sê, so is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar julle is medeburgers van die heiliges, lede van die huisgesin van God, gebou op die fondament. Julle is die huisgesin, maar julle is ook die huis. Gebou op die fondament van die apostels en profete met Christus Jesus self as hoeksteen. In hom verrys die hele gebou goed saamgevoeg tot 'n heilige tempel in die Here. In hom word julle ook saam opgebou tot 'n woonplek van God deur die Gees. Hier is die prentjie. Die prentjie is 'n prentjie van 'n offer wat maak dat daar 'n tempel kan wees waarin God woon. En vriende, dit kom so uit die Ou Testament uit, né? Nee? Net so direk. Dis wat Pinksterdag was. 50 dae na die verlossing uit Egipte uit, het God vir Moses gesê, toe hy teen die berg opgaan, hy moet 'n tempel bou, 'n tabernakel althans, en God wil by sy mense woon, en God het allerhande offers ingestel, en toe die tabernakel gebou is, toe trek God in, onthou jy? En dit was 'n storie van 'n wolk en 'n vuur. Dis presies wat ons op Pinksterdag hoor, net nog meer, nog beter, want nou sit nie God wat in 'n tent woon nie, maar hy woon nou in 'n tempel wat nie met mense se hande gemaak is nie, maar wat hy self geskep het. Hy het mense geskep, en nou deur die offer van Jesus maak hy mense rein genoeg dat hy self in hulle kan woon deur die Heilige Gees. Dis net genade. God se geskenk van die Gees wat in ons woon, is God se genade deur die offer van Jesus. Is jy en ek nou skoon genoeg dat God se Gees in my woon? Vriende, as ons hieroor twyfel, oor die inwoning van die Heilige Gees, dan is ons probleem, ons besef nie die volmaaktheid van Jesus se offer nie. Nou, ons gaan in ons Hebreërsreis verder hieroor gesels, so ek hoop jy's deel, jy's ingeskakel. As jy nog nie deel is nie, asseblief kyk hoe kan jy deelneem aan die reis met die brief Hebreërs. Maar dis wat Hebreërs baie duidelik maak, deur die offer van Jesus is ons nou volkome gereinig, sodat God in ons kan woon deur sy Gees. En dis in dieselfde brief, Efesiërs, wat Paulus dan nou sê, word vervul met die Heilige Gees. Hoor jy? Die genade, die offer van Jesus en die geskenk van die Heilige Gees. En die effort. Onthou, grace is not opposed to effort, it's opposed to earning. Effort is an action, earning is an attitude. Hoe werk ek nou saam om 'n lewe van vervulling? Die wind het gekom, die Gees woon in ons. Hoe span ek nou my seile? En in vandag se boodskap wil ek saam met jou kyk na baie spesifiek, hier die eerste aspek van wat die Heilige Gees wil doen. En natuurlik kan jy nie die drie skei nie. Maar hier die eerste aspek van die Heilige Gees wil Jesus en my Vader persoonlik teenwoordig maak in my lewe. Hoe is dit genade en hoe sit ek nou effort in om my seile te span? Kom ons kyk 'n bietjie, genade en effort en hoe dit saamwerk om 'n lewe, 'n storie van vervulling te lewe. Eerste, die Heilige Gees wil Jesus en die Vader persoonlik teenwoordig in my maak. Dis hoe Jesus praat oor die Heilige Gees. Johannes 14 sê Jesus, ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander parakleet, trooster, advokaat, helper, iemand wat iemand bystaan gee. Dis wat daai woord beteken. Iemand wat jou bystaan, jy is nooit weer alleen nie, sodat hy vir ewig by julle kan wees. Hy is die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat die wêreld hom nie sien nie en ook nie ken nie. Julle ken hom egter, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. En hoor nou wat sê Jesus. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Nog 'n kort tydjie en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my, omdat ek leef en julle sal leef. Judas, nie Judas Iskariot nie, vra hom toe: Here, hoe is dit dat U Uself aan ons gaan bekend maak en nie aan die wêreld nie? Jesus antwoord hom: As iemand my liefhet, sal hy ter harte neem wat ek sê, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woon. Vriende, ek het vir baie jare in my lewe die prentjie anders gesien. Jesus is weg, hy is nou by die Vader en nou het die Heilige Gees in sy plek gekom. Dis nie hoe Jesus oor die Heilige Gees praat nie. As Jesus oor die Heilige Gees praat wat in ons sal woon, dan praat hy oor homself wat na ons toe kom. En hy sê ons, hy en die Vader, sal in hierdie mense hulle woonplek maak. Die eerste ding wat die Heilige Gees wil doen in jou lewe, is om Jesus, Koning Jesus, die Christus, die gesalfde koning, en jou Vader persoonlik teenwoordig te maak in jou lewe. Jy is nooit weer alleen nie. Koning Jesus woon in jou deur die Heilige Gees. Jesus wat deur alles is, wat deur 'n mens kan gaan, is nou in jou en hy is jou helper. En Jesus self het geleer in die praktyk om staat te maak op die inwonende krag deur die Heilige Gees van sy Vader. So hy kan jou help om jou seile te span. Hy is die kaptein wat jou kan help om jou seile te span. Hy's in jou. Onthou jy in ons vorige reeks die belofte wat God gee, ek sal jou beslis nie verlaat nie en jou nooit in die steek laat nie. Daarom kan ons sê, die Here is vir my 'n helper. Jesus sê, hierdie Vader wat jou nooit alleen los nie en jou nooit drop nie. Die Vader wat sê ek is met jou, ek is vir jou, is ook nou in jou. Dis hoe Jesus oor die Heilige Gees praat. Hy self en die Vader is nou met jou en in jou. God wat glo in jou. God wat sê, ek is vir jou, al is daar 'n klomp goed teen jou, ek is vir jou. God wat vir jou 'n Vader is en jy nou sy seun is. Jesus wat koning van alles is, wat die beslissende oorwinning behaal het. Hierdie persoon van God kom woon nou in jou deur die Heilige Gees. Jy's nooit weer alleen nie. Vriende, hier moet ons onderskei tussen die ervaring van God se teenwoordigheid en die realiteit van God se teenwoordigheid. In ons Christenkultuur het ons 'n klomp musiek wat die Here laat klink asof Jesus kom kuier. Ons Vader af en toe kom besoek. Ons verlang na u teenwoordigheid. Let your glory fill this house. Nader my God by u. Alles liedjies wat iets sê van ons soek nog na ons Vader se teenwoordigheid, na ons koning wat met ons is. Ons soek dit nog, ons verlang daarna. Vriende, ek sê nie ons soek nie meer nie, maar waarna ons soek is om vanuit sy teenwoordigheid meer te lewe, om ons seile meer te span, sodat ons kan lewe met die krag van koning Jesus en God is ons Vader wat nou in ons woon deur die Heilige Gees. Ons taal gee ons baie keer weg, dat ons nie besef wat het nou gebeur, nou dat die Gees in ons woon nie. Daar is nie 'n leertjie wat ek en jy nou moet klim om by Jesus se teenwoordigheid uit te kom, om nader aan ons Vader te wees nie. Dis daai leertjie bestaan nie, want die Heilige Gees woon nou in ons. Die volmaakte offer is gebring, soos die diere se offers in die Ou Testament gemaak het dat God by sy mense kan woon, so is die volmaakte offer nou gebring en koning Jesus en God ons Vader is teenwoordig in ons lewens, of jy dit voel of nie. Jy kan meer van dit ontdek, maar wanneer jy ontdek, ontdek jy 'n realiteit wat reeds daar is. God is met jou, vir jou en in jou. En vriende, dis genade. Partykeer beleef ons dit, partykeer nie. Maar dis die genade geskenk van God deur die offer van Jesus en die gawe van die Heilige Gees. Hoeveel keer het ek al gehoor dat mense deur droë tye gaan? Geen belewenis nie, geen ervaring nie. Eintlik is hulle ervaring God is ver. En wanneer hulle deur daai tydperk is en hulle kyk terug, besef hulle God was so teenwoordig. God was so aan die werk. Dis hulle wat nie bewus was daarvan nie. Ons almal ken die storie van die een ry voetspore. So kom ons gesels, dis die genade. Die Heilige Gees maak Jesus en ons Vader persoonlik teenwoordig in ons. Kaptein, hoe span ek nou my seile? Hoe leef ek 'n lewe vervuld met die teenwoordigheid van my Vader en die Koning van alles? Kom ons kuier so kortliks so 'n bietjie hieroor. Ek hoor 'n ritme in Jesus se aankondiging van die goeie nuus wat ek dink my en jou kan help om saam met die Gees te lewe, 'n storie van vervulling met Jesus en my Vader se teenwoordigheid wat my bekragtig, my help. Jesus kondig die goeie nuus aan met hierdie woorde: Die bestemde tyd is vervul en die koninkryk van God is op hande. Bekeer julle en glo die evangelie. So daar's die goeie nuus wat mense hoor, dan is daar bekering en dan is dit 'n lewe van geloof. Kom ons dink 'n bietjie hieroor. Ons moet ergens in ons lewe ontdek. En ontdek beteken dis reeds daar. Ons moet ergens in ons lewe die realiteit hoor dat God deur die offer van Jesus my en jou gereinig het, sodat sy Gees in ons kan woon. En as jy in Jesus glo, dan het die Gees in jou kom woon en geloof in jou geskep. Daai realiteit moet jy ergens hoor. Maar ek dink nie dis net 'n een keer hoor nie. Ek dink ons moet dit gereeld hoor. Want so maklik, soos wat ons nou gesê het, word daar gekommunikeer. En in baie Christenkringe is dit so. Die Here word gekommunikeer as iemand op wie se teenwoordigheid ons wag. Ellen Platt sê altyd so mooi, we communicate distance and delay. Ons wag, dis ver en ons wag vir eendag. Die realiteit is, deur die offer van Jesus, het God nou vir ons sy Gees geskenk. Hy woon in jou. En jy moet dit hoor. Soos jy die goeie nuus hoor oor die koningskap van Jesus, moet jy hierdie realiteit hoor en jy moet dit gereeld hoor. Jesus kondig die goeie nuus aan van die koninkryk en dan sê hy, bekeer julle. Bekering is 'n woord met baie bagasie in ons kringe. Letterlik beteken dit om 'n ommedraai te maak in hoe jy dink. Jy moet hoe jy dink belyn met die realiteit. Ek dink dit is ook iets wat ergens begin in jou lewe. Jy neem 'n beginsel besluit. Jesus is die Here. Ek glo en ek gaan hom nou volg. My lewe het nou 'n nuwe koers en 'n nuwe doel. Ek behoort aan hom en hy behoort aan my. Dit is 'n bekering wat ergens begin, maar dis ook 'n manier van lewe. Kom ons gesels oor waar ons nou praat, oor die werking van die Gees in ons, wat Jesus en ons Vader persoonlik teenwoordig maak. Ergens moet daar 'n belyning kom in hoe ek dink oor my lewe. Ek kan nie meer dink dat Jesus ver is nie. Ek kan nie meer dink dat my Vader nie met my is nie. Ja, natuurlik gaan daar 'n dag aanbreek wat almal Jesus gaan sien. Waar God se teenwoordigheid so werklik gaan wees, so fisies teenwoordig dat daar nie eers meer 'n son gaan wees nie. Ons is op pad soontoe, maar nou alreeds leef ons vanuit daai realiteit. God is met ons en in ons. Eendag gaan almal dit sien. Nou lewe ons daai realiteit deur geloof, maar dit begin by 'n bekering. Ek moet hoe ek dink in lyn bring met wat Jesus sê die realiteit is. En wat sê hy? Hy sê ek en my Vader sal by jou kom woning maak wanneer die Gees kom. Die wêreld gaan my nie sien nie. Julle gaan my sien. So dis 'n bekering, dis 'n verandering in hoe jy dink. Vriende, dit is iets wat ergens moet begin in jou lewe, maar dis iets wat ons elke dag moet doen. So die vraag is, wat kan jou help om elke dag te hoor En elke dag jou manier van denke in lyn te bring met die realiteit. Deur die Heilige Gees woon Koning Jesus en God my Vader nou in my. God is met my. En ek weet nie van jou nie, maar vir my is een van die maniere wat my help om dit elke dag te hoor en my te belyn: Bybel lees en bid. Dis as ek Bybel lees en bid, maak nie saak wat ek lees of wat ek bid nie, wat ek onthou, hierdie koning, hierdie God, is nie ver nie. Hy woon nou in my deur die Heilige Gees. En ek moet my belyn, my gedagtes in lyn bring, anders te gaan ek net weer die dag instorm en ek dink ek doen alles alleen en ek is nie meer alleen nie. En dan gaan dit wees, ek span nie my seile nie en ek gaan moet roei en roei en stoei en stoei. In plaas van om my seil te span, ek maak nie die wind nie, maar die wind is klaar in my en ek kan met daai krag lewe. Dis hoor, bekeer en glo. Glo, 'n manier van lewe. 'n Manier van lewe waar ek intentioneel nie meer alleen lewe nie. En ek sê weer, dis iets wat ek elke dag moet doen. Dis 'n keuse wat ek elke dag moet maak. Wat kan jou help om elke dag vanuit hierdie geloof te lewe? My Vader is met my en in my. En alles wat ek in my lewe doen. Luister, die Here het belange in alles, want hy is koning van alles. En daarom wil hy jou in alles bemagtig deur sy Gees. Daar's nie iets in jou lewe waar die Here nie betrokke is nie, want hy's in jou en hy's met jou. Wat kan jou help om met die geloof te lewe? Bybel lees en bid. Ek dink nog iets wat baie help is om sekere dinge te bely. Hebreërs sê mos, daarom kan ons met vertroue sê, die Here is vir my 'n helper. Jesus het gesê, ek sal die Vader bid, hy sal vir julle 'n ander helper stuur. Deur die Gees is God, ons Vader en ons koning nou in ons om ons te help. Lewe in die geloof, bely jou geloof. Goeie musiek kan help. Ek dink daar aan een van ons doxa-liedjies, Fontein van lewe binne my, bron van hoop wat hier in my bly, ek behoort aan U. Musiek kan help en gesprekke met ander gelowiges waar ons mekaar aanmoedig. Onthou, jy's nie alleen nie. God is met jou. Hy's vir jou en hy's in jou. 'n Lewe deur die Heilige Gees met Jesus en my Vader se teenwoordigheid. Vriende, dis hoe ons ons seile span. Ons hoor hierdie waarheid, ons belyn ons denke en dan leef ons intentioneel in geloof. Ek pak nie meer my lewe alleen aan nie. Ek nooi die Here uit om my te lei. Ek maak staat op sy krag. Ek vra hom vir wysheid. Ek maak staat op sy teenwoordigheid in my, om my te help. Ek wil afsluit met die vraag: wat mis ons? Waarop mis ons uit as ons nie ons seile span nie? As ons nie hierdie geskenk wat God vir ons in ons gegee het, dat deur die Heilige Gees is Jesus en my Vader met my. As ons nie hierdie geskenk erken, oopmaak en met dit lewe nie, ons seile span nie. Ek lees gou-gou 'n storietjie wat ek in die week raak gelees het. After the death of Ignaz, vreeslike naam, Paderewski, a world-renowned pianist, composer and Polish statesman, one of his close friends decided to honor his memory by donating his beloved Steinway grand piano to a small music conservatory. It was a generous gift, a rare, masterfully crafted instrument that once played in royal halls and concert stages across Europe. But years later, a visiting musician came to the school to give a masterclass and was shocked to find the piano stored in a back room, covered in dust and completely untouched. When he asked why no one used it, a staff member casually said, "Oh, we knew it was valuable, so we didn't want to damage it. We didn't really think it was meant for us to use." They had been practicing on worn-out uprights and broken pedals, unaware that they had been given a masterpiece that could have elevated every student's playing, Every recital, every lesson. The gift was there the whole time, but they never unwrapped its full power. Wil jy nie vandag saam met my bid dat ons kaptein ons sal help om opnuut die geskenk wat hy reeds vir ons gegee het te ontdek en met hierdie geskenk te leef? Hy is persoonlik teenwoordig in ons lewens deur die Gees. En omdat Jesus in ons is, weet ons God is ons Vader en ons Vader is met ons, vir ons en in ons. En as jy ook 'n lewe begeer wat nie hierdie geskenk wegbêre nie, maar juis met die krag hiervan lewe, kom ons bid dan, want dis wat Jesus sê. Hoeveel te meer sal die Vader nie die Heilige Gees gee aan die wat hom bid nie? As julle wat sleg is, goeie gawes aan julle kinders gee, hoeveel te meer? Natuurlik het die Here klaar sy Gees gegee, ons Vader klaar die Gees gegee, maar hoeveel te meer wil hy my en jou nie help om in die krag van hierdie Gees te lewe? Die krag van sy teenwoordigheid in ons. So kom ons bid met vertroue en kom ons gaan hierdie reeks in met 'n verwagting dat God ons gaan verras wanneer ons leer om te lewe vanuit sy teenwoordigheid. Gaan ons sien hoe sy wind ons seile vul en hoe ons met nuwe krag, nuwe oortuigings, nuwe vreugde die lewe aanpak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, as ons dink aan Pinkster, as ons dink aan Jesus se offer wat dit moontlik gemaak het dat U nou persoonlik deur U Gees in ons kan kom woon. Here, dan is dit sommer simpel. Laat ons so min staat maak op U teenwoordigheid in ons. As dit sommer simpel, as dit sommer iets wat ons wil bely. Jammer Here, dat ons die lewe so alleen aanpak. Jammer dat ons baie keer dink U is ver. Dat ons baie keer nie die waarheid hoor en ons gedagtes belyn en in geloof lewe nie. Jammer. Vergewe ons. En Here, help ons om ons seile te span na die wind van U Gees. U teenwoordigheid in ons. Ons Vader is met ons, vir ons en in ons. Leer ons om in afhanklikheid van U teenwoordigheid te lewe. Met die krag van U teenwoordigheid elke dag te lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus en met alle prys, alle dank aan U vir U geskenk, die offer van Jesus, die gawe van die Heilige Gees. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Vriende, was so lekker om saam met jou te kuier en ek sien saam met jou uit dat die Here ons gaan verras, dat hy ons gaan help om te leer om ons seile te span na die wind van die Gees. Die Here seën.